Goedemorgen, voor de tweede keer in een rij. Groet ik jullie hier vanuit de Noordkaap. En ik heb gisteravond een beetje gezet en teruggedenk aan een paar jaar geleden, vooral toen ik nog in die Congo geboren en hoe ik achtergekomen heb dat ons op diezelfde pad is in Zuid-Afrika als die race van Afrika. Nou, dit is een lang paadjie. En ik kan onthou hoe ik aanvankelijk getwijfeld heb over wat mij te doen staan, waarheen moet ik gaan, met wie moet ik praten, met wie moet ik inskakel, enzovoorts, enzovoorts. Nou, van die een plan naar een volgende plan, en allemaal is onuitvoerbaar, soos die vorige ene. Tot ek op die ou einde by die Suidlanders uitgekom het en ek my betrokkenheid daarin gegooi het, omdat dit die enigste organisasie in Suid-Afrika was op daardie stadium wat 'n logiese plan gehad het waar volgens 'n mens jouself en jou gesin kan beskerm. Ons het intussen natuurlik hierdie noodplan initiatief uitgebou. Ons het voorsiening gemaak vir die wat daarna gedeelte. Ons het gaan kyk hoe om onsself meer effektief op die grond te kan beskerm. Want dit is vir ons duidelik as ons na die situasie in Suid-Afrika vandag kyk, dat ons meer en meer in staat sal moet wees om na onsself te kyk. Toe was dit nou gistermiddag vir my met so'n bietjie verontwaardiging dat ek een stemboodskap ontvang het van een welsprekende Afrikaanse man, waarin hy beweer dat ek omgekoop is om stemme vir die Suidlanders te werf. Dat geld betaal is aan my om dit te doen. In die eerste plek is ek iemand wat op my eie oortuiginge reageer. Ek is nie te koop nie, ek is nie omkoopbaar nie. My hele lewe getuig daarvan. Ek was al baie kere gevra om sekere goed te doen in die verlede, en dan het ek net die teenoorgestelde gedoen soos wat my hart my gelei het, en my verstand en my gevoel. En dit is daarom dat ek al by soveel verskeidenheid van goed betrokke was, ook omdat ek nog nooit bereid was om omgekoop te word vir enige iets nie. So die persoon wat die stemboodskap omstuur, wat die beweringe maak dat ek omgekoop is om stemme vir die Suidlanders te werf, praat snert en deur sy nek. Hy weet nie waarvan hy praat nie. Maar dit is vir daardie persoon meer belangrik om mense sleg te maak as om mense te probeer verenig. Dit is vir my so opvallend die manier hoe hy mense sleg staan. Sleg maak. Weet jy, in die tyd waarin ons vandag is, is dit so belangrik om die vermoë te hê om te kan saamstaan. Lang terug was 'n vraag gevra aan 'n ANC-lid. Hoekom het julle in julle struggle-tyd saam met kommunisme gegaan? En die persoon het baie objektief geantwoord en gesê, as jy in 'n stroom water meegesleer word, en jy gaan ondergaan as gevolg van hierdie kolkende water, en hier is 'n hand wat na jou uitgesteek word, dan gryp jy daai hand. En eers as jy bo op die wal staan, dan kyk jy wie se hand dit was. Dit is so van toepassing op ons self vandag, want vandag is ons in die stroomwater wat meegesleer word. Ons is daar. Maar vir party, soos die persoon in die stemboodskap, gaan waarskynlik die hand los,
wat uitgesteek word en verbyspoel en verdrink of gaan hy die hand gryp? Hy gaan waarschijnlijk die hand gryp want dit is die natuurlijke instinct van elke mens. En dan as hy op die wal staan, gaan hy dan die persoon begin sleg maak en in plaas om te sê dankie vir jou diens en jou bydrae aan dit wat jy doen, gaan jy hom eerder afkraak. Maar dis waartoe ons gekom het. Mense, die situasie in Suid-Afrika raak slechter en slechter. Ons hoor dat die president, oom Cyril, sê dat nierassigheid bestaan steeds nie in Suid-Afrika nie, omdat daar nog te veel wit werkers in die staatsdienst is. Met ander woorde, nierassigheid beteken, daar moet net swartes wees, volgens hulle definisie. So dit maak nie ons lewens makkeliker nie, dit maak dit slechter. Dan sê hy op die 27ste April, tydens die toespraak, dat die mense moet die diewe uitstem. Maar hy sê nie vir die mense, stem eerder vir 'n ander party, en op daai manier stem jy die diewe uit nie. Nee, hy sê eintlik, stem die diewe uit en vervang hulle met ander diewe. Want bly in die party. Die probleem is, die hele ANC is 'n korrup, hulle doen net wat hulle wil, hoe hulle dit wil doen, en dit is nou aanvaarbaar en reg. Die wit mens bly die teiken. Daar sien ons nou in Piet Retief, waar hy 5 boere aangekla word, vermoord. Die hoofondersoekbeampte het net die swartwerkerse weergawe geluister en daarop afgeslaan. Nie op die blankes nie, nie op die boere nie. So jy, wit mens, boer, jy, gaan toenemend die teiken raak, en ek het dit al gewaarsku, dat jy toenemend die teiken gaan raak. Maar nee, ons draai hom om, en ons kraak mekaar af. Fokus jou aandag op die wat jou werklik bedreig. Fokus jou aandag op die persoon wat besig is om jou te mislei. Die persoon wat vir jou sê, daar moet nie rassigheid in Suid-Afrika bestaan nie, en dan bedoel hy eindelijk, daar is net plek vir swart mense, want nie rassigheid volgens wat die president eindelijk sê, is dan, dat daar nie plek vir wit mense is. Daar is dus nie plek vir jou nie. Maar die bietjie wit mense wat bereid is om iets te doen, om te help, wat een hand uitsteek, na allemaal van ons wat meer gesleer word in hierdie waterstroom, daai hand, word na die tyd gekritiseer. Daai hand word na die tyd beskuldig van dit waarop die ANC skuldig is, met ander woorde korrupsie, omkopery. Swak. Regtig swak. Ons weet allemaal van ICASA, dis nou die beheerende liggaam vir kommunikasie in Suid-Afrika. ICASA het byvoorbeeld gesê, en gister het ek oor Elon Musk gepraat, ICASA het vir Elon Musk gesê, dat as hy in Suid-Afrika wil besigheid doen, moet hy 30% aan swart besighede gee. Met ander woorde, hy moet 30% BEE wees. Dit terwyl hy internetdienste goedkoop aan allemaal op die platteland wil bring, of selfs gratis vir allemaal op plattelande wil bring, deur middel van sy satelliete. Maar nee, die ANC wil net hee, hy wil net vat, hy wil net kry, dat selfs Elon Musk nie vrygespreek word hiervan nie, wat hierdie goed gratis kom doen vir die mense wat die swaarste kry. Wat vir jou sê, dat die mense wat die swaarste kry, is nie 'n prioriteit vir die ANC nie. Maar om hulle eie sakke te vul, dis die prioriteit.
Net soos daar hoeveel van ons eie mense wat dieselfde verdrukking in die gesig staar as die rest van ons blanke gemeenskap. Maar jy verwyl jou tyd deur valshede die wêreld in te stuur om my te beskuldig van dat ek omgekoop is. Fokus op die regering wat jou nie meer kan beskerm nie. Want ek twyfel of jy die vermoë het om jouself te beskerm. Mense, sien julle nie. Die klok is besig om af te loop nie. Tyd is besig om verby te gaan nie. Die seintjies in die uurglas is op die laaste druppeltjies om uit te drup. En julle mors julle tyd met die verspreiding van vals gerugte. Goeie genigtig is dit waartoe ons volk gekom het. Pateties. Ek wens ek kan uitvind wie is die persoon wat hy stemboodskap gestuur het, want is baie keer aangestuur. Dat ek om in die oë kan kyk en kan kyk oor wat se type van mens hy is. Dat een mens so kan wanfokus. Mense, ek het al baie gesê, vergeet van ons verskille. Of jy nou een Engelsman is en of jy nou een Afrikaans spreker is, of jy een Portugees is, Russies is, dis irrelevant nou. Of jy nou aan die kerk behoort, of aan die kerk behoort, of die nominatie, of die nominatie, dis irrelevant nou. Wat relevant is, is die aanslag van die ANC regering en die radikale linkse groepe op ons behoudendes. Dis van belang. Dis waarop ons moet fokus. Ons tyd loop uit. Raak wakker. Besef. In dieselfde asem wil ek sê, dit is lekker om op plekke te kom en jy sien hoe goed sekere goed funksioneer, maar dan gaan kyk jy achter die skerms, wie is in beheer. Dan sê jy sien dat daar is een blanke in beheer. Dis ook om dit werk. Maar die oomblik, een swart bemagtiging intree, oorneem, beheer oorvat, plunder hulle die maatskappy, en alles is tot niet. Maar die ding wat uitstaan, is die feit, dat jy nie deel is van hierdie landse planne nie. Ek en jy is nie deel van hierdie landse planne nie. Daarom moet ons vorentoe kyk. Daarom moet ons 'n aksieplan hê. Want die toename in plaasaanvalle en plaasmoorde waarvan daar nou 'n opnuwe vlaag van is, moet einde kry. En elkeen van ons, jy en ek, moet vandag besluit, is ons swart of is ons wit? En dit behoort jou loyaliteit te bepaal. Want gatkruipery gaan nie meer help nie. Dit gaan nie werk nie. Ons sien dit mos nou in die praktyk, in die howe. Ons sien dit oral in die werke, die behandeling wat jy ontvang. Raak wakker. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en jy moet maar baie ingooi, dat die lewe soeter kan raak. Want op hierdie stadium is daar maar 'n klomp bitter alwynsmake wat deurkom, van ons eie mense af. Hartseer. Ek gesels weer môre met julle, lekker dag.